Ja, dit is jou vroege geschiedenis en dit het gekom uit ons werkerij uit. En ons het hier naweke gewerk, toe hulle die krachtlijne, wat vandag nou die R400 lijne en goed is die oorgebouw het. So ja, ons is al van 1970 af hierso. En met tyd het dinge natuurlijk nou baie verander. Ek het op die ouwe dier kom boer, maar ek is nou nie een boer nie, ek is een geskoelde boer nie. En op die ouwe het ons besluit om een ander richting te gaan. Bloot in die sin hoe ons groot geword het. Ons het nou die vroege jare van ondervinding van die koeisep. Later jare, ons het alle jare gaan jag in die namap, so die ouwe die geskiedenis van die namap ook geleer ken, maar alles uit jag uit. En op die oomblik het ons besluit, maar in plaas van langer moet skaboer, die het elke jaar begin droog raak, en die goeie ou dae van wol vir 'n pond wol was verby, ons kon nie regtig meer, ons het die draagvermoë gehad nie, om die getalle skaap, om lewe te maak. En ons het toe besluit, maar ons sal dit ontwikkel in 'n wildreservaat. Maar ons wil ook die kinders hier graag groot maak uit die ervaring wat ons gehad het in die Koesep of in die Namib in die vroeë jare in Suidwes. En dit het ons toe nou laat besluit, maar ons gaan 'n ander rigting ingaan. Maar nou, jy het ook nie die kennis nie, en ek het toe besluit, maar ek sal 'n beroepsjagkursus gaan doen. En wat ek toe nou gedoen het, en toe het ons die Sadawa Wildreservaat gevestig. En dit het natuurlijk nou ons lewens heeltemal verander. En die ervaring se goed wat nou weer daarmee gekom het. Ons die wild hier te kry. Ja, ons het al begin eerstens met die eerste klomp goed wat ons gevestig het, was blesbokke, buiten die springbokke wat nou hier was, in die natuurlijke woud, het ons nou begin een kampie span, en ons het besef, maar ons kan nie dit boer soos skaapboer, nie, ons moet die gronde wat ons het, en benut, maar ons kan dit op een kampstelsel, nie, en ons begin drade span, en daai stadium het ek nou een voorman het jy gekry, ek sê nou maar voorman, een bestuurder, uit die bosmanland uit. Ek het redelijk rugprobleme gehad, en ek het een rugoperasie in 1985 gehad. En op daai stadium het ons dan nog in die bokveld gewoon, het ou Attie by my begin werk. Nou, die mense het ons, uit die bosman het allemaal het byname, en die families het ook byname. En hulle was een hele klomp kinders, maar hulle was bekend as die toppies. En so het ek nou, hy was ou at die toppie, maar baie goeie oesiel. Hy het my goeie werk gedoen oor die jare. Maar hy het toe begin, toe ek nou in die bed lê met 'n rugoperasie. En hy het sy eerste besoek aan die Karoo gehad, saam met Delien, my vrou. En sy moes nou vir hom kom wys waar die plaas is en die skape daai tyd in die Karoo geloop. Maar hy het so verdwaal dat hy later vir haar moes wys hoe om weer uit te kom. En dit is die ouse se eerste dag op die job gewees. En
toe ons nou uit die Bokveld uitskuif, Karoo toe en hierdie wildreservaat begin, was hy ook nou deel van die pakkie. En ons moes uit die aard van die saak die drade span, en hy het meeste van die drade met die plaaslike mense het ons hierdie plaas toegespan. Die drade hoër gemaak, en toe moes ons natuurlijk nou begin met wild. En die heel eerste wild wat ons dan nou bring het uit Bredasdorp uitgekom, blesbokke wat hulle wou wegvat, uit daai area om bontebokke te vestig. En dit was die eerste diere wat hier ingekom het. En saam met die springbokke, en ons het onmiddellik het die goed geaard. En ons het besluit, right, ons sal nou die ding groter maak. En die volgende stap was gemsbokke. En op daai stadium was daar redelik groot droogte in Suidwes, in Namibië. En ons het deur 'n plaaslike kontak het vir ons gesê, maar hy ken mense en familie daar wat gaan swaar daarso. En hy het vir ons gereël dat ons 'n klompie gemsbokke dan nou daar gaan vang. En maar ons het sommer nou as betaling, ons het moes voor die tyd betaal, het ons ook vrag Lucerne saamgevat. Nou Attie het vroeër jare bietjie transport gery, hy het sy Wesse paaie goed geken. En ons het nou die trip beplan hier af. Nou, ons het nou sommer hier van Sadawa af gery, deur die Karoo, deur Calvinia, Appington. Ons ry nou die agterpaaie. Ek sal nie sê, ons permitte was nou allemaal 100% nie, maar die wat ons kon in die hande kry, het ons gekry. En ons het nou die trip gery, Arroap toe, om die eerste gemsbokke te gaan vang. Nou, nie van ons het, al van ons twee het nou eindelijk regtig ondervinding nie, maar dit was nou maar een proces van vinnig leer. En ons het gery, en hy ken die paaie. Ons het nou hier by Appington het die aand oorgeblei, en die volgende morgen het ons nou bitter vroeg gery, en dan Rietfontein se was nie 'n douanepos wat permanent oop, hy is soggens oopgemaak, maar saans was hy nou toe. En ek sê, wou at die jong, ek weet daarmee, het is alles papierwerk, hy sê, nee man, koue water, dit is al wat werk. Nou verstaan ek nie so lekker nie, ons het nou 25 liter kanne met sakke toegewerk en ijskoue vars water uit die Bokveld uit saamgery. Maar ek het nou later verstaan, toe ons nou daar kom stop, hier by 7 uur in die morgen, toe is het al 30 grade. Hy sê, maar jy nou niks maak, ek sal nou, en hy stop nou, en ons het nou ons papierwerk, en hy sê, maar hy het nou daar gestop, en hy haal daar kan water uit, en hy sit die een kan boop die ander, en hy gooi die koue water uit. En die manne storm, sê, manne, het julle nie vir ons een bykie vars water nie, net brak water, hy sê, nee man, maar waar is julle kan, maar vat sommer die kan. En toe so, ons is by die Afrikaanse kant deur. Nou my bese kant het hulle nog nie rarig water nodig gehad nie, en ons papierwerke was onmiddellik in orde, en ons is deur die grens met die vrag Lucerne. En so het ons gery Arroap toe, en daar het ons na haar plaas toe gegaan, en as hulle maar die naam verander, ons noem het Oom Thysie, hulle nie die familie betrek nie. En ek en Ati het na haar aangery gekom, die op 'n kaartjie wat hulle vir ons geteken het, en toe ons nou die aand daar kom, die oom het eindelik vir ons een groet, hy het so hand gegee, toe druk hy sy hand in die Lucerne, en hy sê, man, maar julle manne vervoer moes goud hier so, en sy mense gekry, en hy het hulle geskeel so hier en daar, want hulle te veel van die blare mors, dan moet hulle optel, die Lucernekies is een vir een daar in sy stoor ingepak, en die oud, die om Thysie, maar die tannie is toen nou al oorlede, en hy lewe nou net in die kombuis in die slaapkamer, en dat het die bediende Martha, hulle het nou vir ons koffie en alles gegee daar so, en die oom sê, jong, ons gaan nou nog vanavond braai, hier is nou nog manne wat uit Ceres, uit die manne wat in ons koneksie was, kom,
Dan gaat ons braai en so aan, maar julle moet net onthou later, ons moet nou nog die bakkie se onion laat sak. Nou kyk ons die besigheid so, want hier staan nou 'n chef bakkie, maar die onion hang in die boom. Nou sê maar, hoe bedoel ons? Hy sê nie, ons moet nog morgen met die bakkie vang. Die chef bakkie. Hy sê, maar julle is mos, julle manne kan mos nou mechanic. Nou, vuur gemaak, en toe die manne nou van Ceres aangekom, en ons braai eers, maar hier by 11 uur toe is nou klaar gebraai. Toe sê, maar julle toe jongmanne moet nog hoog, die onion dat sak. Toe ons nou die blok ontikkel, ons dat sak nou nog met die maglaikie wat jy in jou mond vastbuit, hier in jou generatorkie, die liggiekies flikker soos hy nou nog loop, het ons toe nou nog die onion boute goed opgesit, en die drade gekonnekteer en hom gestaard, sê die man, nee, hy is nou reg. Maar nou, die bakkie sien ons die agterruit in, nie, en hier is een hond op die bakkie. Hy klim hier af, hy lê in die tyre as aan nou een sak. Dit lê op slaap, die hond sy naam is Buks, hy slaap daar achter op die bakkie. Nou sê die oma, die hond, hy sê nie, hy woon daar, so hy pas my bakkie op. Hy is sekuriteit. Nou, op Buks lê, maar daar is een wildop, met een paar pille in, en een waterbak. Maar voor hang nou twee watersakke, en dan die waterbak sit nou daar onder, die drip nou daar so, en Buks drink sommer daar water. Nou die vroeg die volgende morgen sê, maar ons begin nou laterig vang, en so, ons het ons seile op ons lorry gesit, om het geinspecteer en gesê, nee, die besigheid is reg, nou, ons kan nou vang, maar hy wacht nou vir die skoonseens, hy het net twee meisiekinders. Die skoonseens moet nou kom met hulle karre. Nou, eerste keer wat ek ook nou verstaan, ons praat van een bakkie, maar hulle praat van een kar. En as hulle praat van een kar, wat ons nou noem, dat noem hulle het een toekar. En moet nie dat hy vinyl top het nie, as hy een velkap. So, hy wacht nou vir die karre. En dan die skoonseens drywe die bakkies, en sy dochter, die vrou, sit nou langs aan, dan jaag hulle nou die gemsbakke, ons het dan met lewe nog nooit so iets gesien nie, dan jaag hulle nou die gensbokke, en dan vang jy hom in die hoorang, en dat jy nou bakman achterop, hy spring op met die paaltjie, en druk jy het onder sy pens deur, en dan liggel hom op, dan kan hy jou nie skop nie. Dit het ek nou die zwaar manier geleer, en in elk geval, dit is nou die proces van vang, maar nou vroeg die ochend, het was nou ontbuit en so, en hy sê, manne nie, hulle is nou een bykie later in die ochend, wees, ons begin so 11 uur of 12 uur, as het warm is, dan hartop die bokke nie ver nie, dan gaan ons nou vang. Maar ons moet nou saam met hom nou eers een bykie draai rui, hy wil net kyk dat al die hekke toe is, nou is ek nou at die in, maar nog nie ontbuit nie, nou, want hy sê nou daar so bak, met een paar eiers, en so, hy sê, manne, help jylle self, nou, sê nou dop, hy sê nie, gooi sê nie dop uit, nie, jongens, die buks is achterop, en nou, maar nou rui ons, maar die oomdop nou die eier af, soos hy rui, maar hy bestuur nou sommer so met die knie, en so hier en daar, as ons nou uit die pad uit, mense die volgende oomblik spring die haai jakkels uit, maar die oomblik waar hy jakkels uitspring in die swaai, is een, maar as ons so kampdraaikie, hy jaag recht dier hy kampdraaikie, nou jaag hy die jakkels, ek en nou, at die hang op, nou Oom Thysie, as een ou wat whisky drink, hy frik oor whisky, al die hemde het so lekker whisky vlekkie op, want hy sê, hy het so pewterglaasie, hy druk hom hier in, en dat hy nou op die dash van die bakkie, het hy nou lekker blauwdraad hoepel, want hy drink whisky en soda, hy het nou een van die soda makers, wat jy die bommiekie so indraai, nou soos hy so, jy rol die bommiekies, daar in die kabel, maar die deksel is ook nou nie meer daar nie, dan val hulle uit, dan prop jy terug, hy sit dier die draad achter die jakkels in, maar hy kry hom nou net nie, en toe hy hom nou goed moe gejaag het, toe gooi die bakkie so dwars, hy sê, Buks, af is so Buks, en hy hol en hy buit die jakkels vrek, en, maar ek en hoe at hy is nou dier die stof gerei, man, die stof warrel hier in, en so aan, maar nou soos ons toe nou, nee, los die jakkels, nou rui sê, nou, hy sal, nee, die manne sal later weer die draad recht maak, nou rui ons, nou bestuur die ou nou weer so, met die, en die bommiekies rol, en soos die ou nou rui, kyk, hy sê, nee, ons moet tyd vir een doppie, nou, hy het een koelerboks, maar toch ons, daar is ijs in, nee, daar is ijs in, maar hy hou die whisky koud, nou greep hy die bottle, maar soos hy nou rui, so het hy die bottle, nou skink hy, so skink hy, nou die prop,
so afgebyt en hom so los gedraai. Nou het hy die punt van die nou skink hy die whisky. Ja, so glas en nou hier nou so kom dis nou waar die whisky vlek vandaan kom. Nou draai hy hom weer so, druk hom weer die ys. Nou vat hy daai whisky maker met hierdie hand nou, maar hy het so spuitjie, spuit hy hom, nou nie ernstig spuit nie, hy spuit hom net so 'n bietjie soda water en plak hom weer en pluk weer die bakkie daar, soos die duin uit, nou kyk hy ou, ons is met verkykers en ons kan niks sien nie, hy sien nie, maar daar so 14 bokke daar, so hy sien hierdie goede, ons sien niks, so en nou, het hy die duin uitgegaan, nie sy 4 by 4 bakkie nie, dis nou gewone chef bakkie, ag, wie uit met drie spoedraadkas. Nou ry ons weer terug. Jag ons weer terug en so aan. Nou is al die karre is nou daar. Nou gaan ons die gemsbokke vang. En dit was nou 'n belewenis. Ons het so 20 gemsbokke toe gevang. En in een van die gemsbokke se vangery skop hy toe nog vir my hakskeen en my hele ou hardloop loopbaan omtrent daarmee heen. So laat hulle moes, laat ons toe daai 200 km moet ketmans toe ry, dat hy die knie, die been kan toewerk. Gelukkig is daar toe ortopeed en weer die 200 km terug. En toe ons nou, was so 11 uur die nacht terug, toe ry ons met die span gemsbokke. Hier deur die Karoo. En nou at die, nou, ek is nou co-driver, want ek kan nie ry nie. En so het hy die ding gery vroeg die volgende morgen. So, toe ry ons hier in. En dit is dan eindelijk waar die wildboerdery begin het. En ons het dan natuurlijk nou na later een hele klomp verskillende wild ingebring. Ons is op een stadium na veiling toe in Hoopstad. En ons het rooibokke en waterbokke en blauwwille beeste. Die hele zoo gekoop, klomp zebras, het ons uit lange baan uitgebring, elande, uit ook van donkergat af. En oor die volgende jaar of wat, het ons toe nou een wildreservaat staan gemaak, met hierdie wildvangerij. En toe moet ons nou ergens, ons gaan nou jag, maar ons het nie bly plek nie. En hierdie spesifieke plek, was een ou saaidam, en die, met die waterkanaal wat gelek het, en die hele wereld was dig onder die bome, en ons het toen ook besluit, om hierdie lodge hier te bou, maar op daai stadium het ons dit takraal gepak, en een paar tente hier gehad, en dit was nou al in die vroege 90's, en ons het begin deur maar te adverteer, en ek het nou as 'n beroepsjagter geregistreer en as 'n jaguitruster, het ons nou maar by die plaaslike in die dorp begin adverteer. Ons is nie baie suksesvol nie, maar ons kon jag 200 km van Kaapstad af, kon jy 'n bok aanbied, en dit het gauw versprei soos 'n veldpil, dat jy nie, ons kon nie die mense hanteer nie. En, maar dis waar die jagtery begin het, en dis waar eintlik die stories vandaan kom, uit die ontwikkeling, want dit is die eerste privaat wildreservaat daai tyd in die Weskaap, en ons kon nog jag aanbied, en toe raak het bekend dat die 95 wereld beker rugby gaan kom Suid-Afrika toe, en in daai tye het die oorseese mense begin instroom, en het ons ook te doen gekry met oorseese jagters, en dit het dat dit toe die hele omwenteling veroorsaak. Maar nou, om bykie terug te kom na die ontwikkeling van die kamp toe, het ons nou die takraal gehad en een paar AMI-tente, en ons het begin by skoolgroepe. Deleen het nou die skoolgroepe hanteer, plaaslik toe nou eers by die skole het jy naweekkamp gehad en een CSV-kamp en een Christenkamp en uit hierdie kampe en goeders het ons begin ontwikkel. Ons besef, maar ons wil dan ten minste een toilet hier staan maak. En ons het die eerste gebouw was een kombuis met een stortende toilet aan. En toe het ons met een klompie tente en een van ons eerste besoekers
was drie oorseese manne. Een was die prins Tika de Karputala van Indië. En dan was daar twee baronne, baron Klaus Kronhage, en die ander ou, sy naam kan ek eers onthou nie, die drie jagters, hulle was voeljagters. En was een redelike excursie met hulle, en die interessante stories wat hierdie man ons vertel, hy vertel hoe hulle een luiperd of een tier achter van een olifant sy rug af jag met een spies. Dit is een traditionele stories, en die baronne waar in die wereld hulle als voels gejag het, en die jagstories. En dit het die ding aangewakker, en ons het begin met voeljag, en ons het een klompie van die voeljagte oor die jare gehad, maar die interessante stories wat hierdie mense vertel, en die geskiedenis wat hulle het, en van daar af wat ons besef, maar ons moet eerst een shell hebben, ons het doen we dit gebouw, en toe besluit maar ons moet daarom, ons moet hierdie lodge ontwikkel, en ons het nou so een keer ontwikkel, en ek en nou Attie is nou bouwers, en ons het met een paar manne hier van die dorp af gehier, en ons het begin, alles is op jezelf doen, basis, jy het die geld vir enig iets anders te nie, ons het die drade en die bokke gekoop, so ons moest toe nou maar self doen, en maar so, Attie was toe nou al hier, na die 40ste kant toe, het nou nog nie vrou gevat nie, maar hy het toe nou een meisie ontmoet, in die Parel, en dit was nou een hele story op sy eie, maar sy was van die pere mense, en sy het gehou van die natuur, en so het hulle nou gereeld besoek, en op die ouwe tyd het hy toe nou ouwers gevra en besluit, en hulle besluit toe om te trou, en skielik, die trouwe moet nou hier gehou word, en dis 'n ander story.